Hallo julle, welkom by hierdie weekse oordenkings. Hierdie week wil ek so 'n bietjie met jou gesels oor die waarheid. En hoekom ons dalk partykeer so 'n bietjie sukkel om aan die waarheid vas te hou. Ek het in die week 'n boek gelees wat die skrywer gepraat het oor hoe kom ons by die waarheid uit? En hoekom word ons so vinnig deur hierdie lewe se winde omgewaai? Hoekom maak ons dikwels besluite wat ons nie wil maak nie? En hy het gesê dat as ons geestelik wil groei, dan vat waarheid inspanning, dan vat dit moeite om te weet wie jy is, om te weet wie God is, en om te bou in jou verhouding met die Here. Dit kom nie vir almal spontaan en natuurlik nie, en partykeer moet ons 'n bietjie effort insit. Maar baie van ons besluit dat ons geloofsreis afhang van wat ons op 'n Sondag beleef. Dan gaan ons en ons gaan luister na die woord van God. Maar wanneer ons luister, is dit soos wanneer ons die waarheid met ons pinkie vashou. En dan kan enigiemand die waarheid by ons vat. Wanneer ons dan nuuskierig raak en self gaan lees, sit ons nog 'n vinger by die ringvinger. Dan hou ons ook so 'n bietjie meer aan die waarheid vas, maar enigiemand wat dit wil hê, kan dit by ons vat. Wanneer ons dan besluit dat ons wil weet wat ons gelees het en ons gaan leer, ons gaan vind uit wat dit beteken, word ons greep sterker. Nou gaan iemand die waarheid moet wil hê voordat hulle dit uit my hand uit kan vat. Wanneer ons dan besluit dat ons wil gaan mediteer oor die waarheid, ons gaan word stil en ons gaan maak hierdie waarheid ons eie, hou ons al die waarheid met vier vingers vas. Wanneer ons dan besluit dat hierdie waarheid deel van ons moet word en ons gaan leer dit, ons gaan memoriseer dele in God se woord, sodat ons weet wat daar staan wanneer iemand 'n antwoord wil hê, dan sit ons 'n vyfde vinger by. Nou word die waarheid iets waarna kan vashou. Dit word iets wat mense regtig met opset by my gemoed wil vat. Maar wanneer ons regtig aan die waarheid wil vashou, moet ons ook ons palm bysit. En dit beteken ons moet gaan doen wat die waarheid van ons vra. Dit kan nie net woorde of stories bly nie, maar ons moet dit gaan uitleef. En nou gaan jy met spook om die waarheid by my weg te vat. Nou weet ek wat die waarheid is. En my gebed is dat jy hierdie week so 'n bietjie gaan speel met die waarheid. Dat jy sal gaan lees en nie net hoor nie, dat jy sal gaan memoriseer, gaan uitvind, gaan nuuskierig wees, maar dat dit ook sal hande en voete kry, want my en jou lewe moet getuig van hierdie hoop wat in ons leef. My gebed is dat jy so met die waarheid sal besig wees, dat niemand dit by jou moet kan vat nie. Kom ons bid saam. Here, leer my hierdie week om sinvol en met respek met die waarheid om te gaan, Here, want U is die waarheid. Maar baie keer word ons so te mekaar gemaak deur die wêreld dat ons vergeet wie U is. Here, maak ons vandag weer vasberade om U stem te hoor. Maak ons doelgerig om te gaan leef soos wat U van ons vra. Amen.